Goeienaand vriende, hallo en baie welkom. My naam is Rian en ja, ek is aan besig op YouTube of Facebook want dis waar ons die video's oplaai. En ek is by my huis. <laughs> o, oh, my phone by my wit my as say, ek gou dit sê, net ek skakel kom van die huis af. Dis nog gewoonte en ek weet nie hoekom ek dit so baie sê nie. Maar net te min vind ek koop ek gaan goed met julle en ek hoop dat julle 'n mooi dag sover gehad het. Maandag het ek vrou nie week gesels oor die Here as my herder en ek het ek het jou gevra wie is jou herder. Nou die tweede gedeelte interessant ding tog wat ek ophou fokus is in in vers 5 waar hy sê u laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk. So daardie wat hy skryf. Hy sê u ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U ontvangs so 'n ere gas ek word oorlaai met hartlikheid. Nou dit klink nie nou reg bekend toe maar ek dink die ou vertaling en die Engels, die Engels, weet ek doen, ek dink jou vertaling ook, maar die Engels sê hulle dat u u self in kop en u self in kop en olie. Ehm um, so die tweede deel van vers 5 verwys dan olie en die nuwe vertaling het nou 'n bietjie verander of anders te vertaal en ek kan dalk insien hoe kon dit gedoen het. Ehm So ek het vlegte kort kort eksoef na Johannes 2:2 betekenis as ek kom by vers 5 oor die olie gedeelte. Nou wanneer jy gekyk het na die ooste oosterlike herders, jy weet 'n skaapherder. Dan het hy nie die skape gestap en hy het die skape gelei, hy het hulle veilig gehou, hy het hulle beskerm, soos op die berge opstap, die paadjies en alles, hy het hulle gelei om water te drink om groen gras te eet en hy het al gekyk, hy het hulle gelei, hy's hulle herder en dan een verduideliking sê dat skaap wanneer skaape in 'n nou, harde droe, warm son, dan brand hulle kop baie keer. En die ander olie gevat net olie op hulle wonde gesmeer om dit te gen, om dit te help genees en ook om dit te verlig, die pyn te verlig van die brandwonde. Ehm um, die ene een wat ek um, laaste gelees het, iemand wat verduidelik het dat die olie word gebruik om op die kop te smeer sodat die ehm um, vloeie en die klein hoogs en goed, dit is nie om die neus en goed inkom en die skape siek maak nie. Sodat die olie is 'n manier om die dier te beskerm. So aan die een kant het ons dat een verduideliking is maar 'n herderse olie is om brand om brandwonde in goed te genees en die uh, pynverligting te bring. Aan die ander kant het is, noem ander mense dit dat hulle verwys na ehm um, die skaap wat proaktief olie op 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 die, op die kop smeer om te keer dat vlooie en klein kimme op dit kies of netjieetjies. Goggas is goed inkom en ehm um, welkom ehm regte net smaak koffie. Ehm dis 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 dit twee. Maar ons 'n ander verduideliking wat sê dat om iemand se so hoof met ooit te saal verwys na gasvryheid. En hulle sê daar was ook daar was ook 'n uh, deel van die praktyk gewees dat wanneer jy 'n groot onthaal gehou het, Engels geskryf word banquet, wanneer jy 'n groot onthaal gehou het, dan het die ehm um, eregas Die, die in eer gas in die wat s'hy hou strafrikaans. Ehm um, kom ons sê maar die aanbieder, die persoon wat die partytjie hou, jy uh, weet net ondá hou. Hy het almal almal genooi en dan het hy hulle 'n kop met olie gesalf ehm um, wanneer hulle aan tafel kom sit of so so hulle inkom. En die en die teken daarvan was gewees 'n uh, vorm van ehm um, hoflikheid of om te sê, jy weet jy hoor jy Welkom. Jy is nou, jy is hierso, jy, jy is by my ondahal, jy is deel van my ondahal en ek gaan vir jou baie kos gee. Ek gaan nou jou kyk. Jy kan dit rustig vir is en jy kan ontspan. En, en, en niks hierna betekenis gewees. So nou wanneer ek hierdie vertaling lees, dan staan hierso: "U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas en ek word oorlaai met hartlikheid." As ek aan die konteks kyk van die teks, dan verwys na nou Dawid se part van Die Here sorg vir hom in die begin van Psalm 23, dan sê hy die Here lei hom deur donker dieptes en dan sê die hy net nou ek sê ek gaan deur donker tye in die hande is ek veilig want ons het sy, sy vyande kyk na hom dan sê hy by 'n feesmaal sit ek aan my tees dan is om toe kyk en wat alwat sê is dat die Here sorg vir vir Dawid terwyl sy vyande hom kyk die vyande kyk na Dawid en hulle hart hom hulle wil hom iets aandoen en terwyl hulle na hom kyk oorlaai die Here vir Dawid met voorsiening met hartlikheid en die Here sorg vir Dawid hy gaan goed met Dawid. En Dawid se vriende het dit aan sien. En dan sê hy nou die nuwe vertaling in daai gedeelte van die olie op die kop het hulle vertoemd sê u ontvang my soos 'n eregas. Ek word ontlaai met hartlikheid. Dit maak my sin want die die konteks wanneer Pater Orie verwys na 'n feesmaal op daai oomblik. So ek ek hou van die gedagte van die herder want die hele teks, die begin van die teks verwys ook na 'n herder en dat die skaap in olie in die kop wat gestaalfen word om ehm um, kieme en vlooie goed af te hou of in brandwonde na te sien want die Here doen ook dit vir ons. Maar ek dink in hierdie geval bewys dit meer na die feeswande sê die Here sorg vir ons te midde van moeilike tye en omstandighede. So die Here sorg vir ons te midde van moeilike tye en omstandighede. En ek dink dis waarna hy verwys. So ek hou van die manier hoe die nuwe vertaling dit verduidelik. Ek moet sê as ek nie die Engelse ou vertaling gelees het dan sou ek nie, dan sou ek nie die oorigedeelte hierra gelees het nie. Ehm um, maar ek my verstande kon nie verskillie. So of jy nou dink dit is olie wat verwys na weet van herder wat sê dit op die dier se kop smeer, dis ok. As jy dink as jy verstaan dit in die konteks van die feestmaal wat aan sy Here vir ons sorg, dis ook ok. Want albe van hierdie albe van hierdie interpretasies sorg die Here vir ons. Hy sê met haar oë kyk, hy's iemand wat ons oorlaai met oorvloed. Hy's iemand wat vir ons vir ons omsien. En hy's iemand wat vir ons lief is. Ehm, um, so ek weet nie wat jy nie al gehoor het nie, as jy dalk 'n ander een gehoor het, asseblief deel dit gerus met my. Ek sou graag wil hoor. Jy kan my gerus WhatsApp by 084 99 55840 of riang@gesinskerk.co.za. Ek sou graag nog opgie meer wil hoor as jy dalk iets anders oor omtrent hoor het. En dit is Besaluim 323 vers 5. Maar wat ek wil hê ek en jy hier na hier uit moet neem. Is dit? Te midde van moeilike tydhuidomstandighede, Here, sorg die Here nog steeds vir ons. Hy oorlaai ons met hartlikheid. Dawid sit by 'n feesmaaltyd, wat sy vriende hom toe kyk. Ek weet nie wat jou omstandighede is nie. Ek weet nie waar jy hierin wen gaan nie. Maar een ding weet ek, as die Here jou Herder is, en oorlaai jou met hartlikheid. Hy sorg vir jou. Hy weet wat jy nodig het. Hy is by jou. En ek en jy ons moet onsself daarin berus om te weet ons kan net soveel doen. Ons eie vermoë. Ons eie vermoë. Jy nous eie pat en Mariere. Hy is iemand vir ons sorg. Maak saak so wat om ons aangaan nie. Amen. Amen. Kom ons staai oor en bid ons saam. Vader ons sê vir dankie dat dit ons lees hierso wat Dawid skryf dat u oorlaai hom met hartlikheid by elke feesmaal waar hy aansit te midde van sy teenstanders wat aankyk. En Here as ek na die teks kyk Here dan kan ek terugdink my eie lewe Vader hoe u hoe u gestorg wie vir my gestorg het en my gesin, my familie. En Here hoe u deur kom vir ons waar ons dit nie verwag nie waar ons dit nie ehm dit sien kom nie. Kom u en u word tref ons. Ons is oorweldig deur hoe u vir ons net deur oopmaak of hoe u vir ons altyd seker maak dat ons by tafel is. En hier ons kan net vir u dankie sê en ons verdien dit Here, maar die uit die uit, uit uit die goedheid, uit uit die hart Here en die liefde weet ons dat u vir ons, ons kyk. Here, ek kom bid elke persoon ingeskakel is en wat na hierdie boodskap ook kyk Here, dat u vir hulle so seën dat hulle u liefde en u genade sal so ervaar. Die Here het hulle ook spesifiek daai salwing op hulle lewens wil ervaar, hier, waar hy vir hulle sorg te midde van omstandere, Here, en wat ook al moeilike omstandighede om hulle aangaan. Dankie Vader vir u liefde en u genade. Amen. Amen. Vinde, mag jy 'n gesteunde dag verder hê. Mag die Here jou seën tot volgende keer. Totsiens. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Totsiens.